kom keer weer terug. Spons ry jou die lewe lig. Almal boogie wil branders ry. Die lewe se lied, ja sorgevry. Yes vriende, ou bal boogie hierso. Nou wanneer jy, die video gaan oor as jy 'n ou bal is, middeljarige ou bal, en jy hou van boogie board ry, pensplank, spons gooi, daar's baie name daarvoor en jy like daai vibes, dan moet jy jou liggaam sterk hou, want 'n boogie board buig die rug en hy twist hom en hy doen allerlei lekker dinge. Nou ek het baie oefeninge wat gebou is net vir dit. Ek gaan julle 'n bietjie wys. Yoga, baie goed. Down dog. Dan gaan bear squat jy, man, 'n beer sit. Kom op. Nou duik jy. Jy duik laag, dan kom jy op. En dan hang hy rug lekker. Dan kyk jy regs. Dan kyk jy links, jy gaan hom voel en dan gaan jy terug. Lekker extend jy hom en dan gaan sit jy hom. Nou daai is een, ek gaan die mat draai, dan maak jy so, check hier, check, check. Gaan laat julle van die kant af kyk. Ek het nou al klaar opgewarm. Downward facing dog. Bear squat. Daai knieë hang in die lug, boys. Lekker. Now you go up. Tail in the air. Hierdie is lekker reguit. Nou duik jy. Jy duik. Soos 'n pelikaan of 'n seevoël wat 'n vis vang. Dan kom jy stadig op. En jy sien hy rug. Daai is 'n lekker vir pensplank ry. Dan druk jy deur die skouers. Tail in the air. Gaan jy terug, boys. Lekker. Hallo Woofie. Die hond sien ek is besig met yoga dinge. Downward dog. Sien, daar gaan sy hoek. Sy ken al die move. Right, bear squat. Hou hom daar. Hou hom daar. Hierdie bou lekker krag in die skouers en die rug. Gaan jy op. Dan duik jy. Soos 'n pelikaan. Hang jy lekker. Boys, jy voel hom in die larig, jy moet dit doen. Ou balle. Vir die ou balle. En as jy hom lank hou, dan doen jy so. Ek doen gewoonlik so 5 tot 10. Bear squat. En daar's baie wat jy kan doen. Daar is maar een. Gaan vir julle nog een van my geheime gou wys. Kom Woefie. Ons doen dit by die ou bal boogie. Kyk, hierdie een gebruik ons wat ons noem animal flow. Dis dinamiese bewegings, want as jy spons gooi en jy is op jou bord, dan jy doen allerlei twist goede, as die waves twist jou. It makes you crooked. So hierdie een kry ek van animal flow af. Ons noem hierdie posisie ape reach, aapie rek, aapie gryp, gryp piesans. Nou kom ons op. Hierdie is 'n loaded ape. Die aap is gelaai, hy's reg vir dinge. Dan gaan ons lekker na krap. Krap sit. Nou sit ons krap. Dan doen ons 'n skerpioen. Hierdie ding twist. Jou obliques, jou lumbar spiriticus. Allerhande dinge. Kyk, die hond is ook opgewonde, wil deelneem. Dan gaan ons weer onderdeur. En ons spring terug en ons laai die aap, die aapie gryp weer. Load dit uit. Krap. Ander kant toe. Skerpioen. Skerpioen stert. En terug. Nou, daar is van die tweede bewegings wat 'n ou bal moet doen vir sponsry. En jy het nie baie nodig nie. Kyk, ek doen dit op 'n mat. Dan gaan ek vir julle 'n classic wys, want ek doen ook altyd die classics om die maag hard te hou. Ek gaan vir julle 'n classic gou wys. Lekker. OK. Vir die volgende een. Almal ken hierdie een. Hierdie ding. Wielietjie. Jy kan jou eie een maak as jy 'n Shoprite trolley steel of iets, daai wiele en 'n pypie deursit. Man, die ding is, ek dink dit is R100 by die Crazy Store of so R120 by Game of Mr Price Sport. Hierdie ou cheap mat, ek by Solidariteit gekoop vir R15. Manne, julle ken hom. Ouens, sponsryers. Hou die rug lekker so, arms reguit, rug gebuig en dan rol jy hom uit. Jy rol hom uit. Moenie opkyk soos dit nie, hou daai kop in. Rug uit, arms reguit. Rol hom lekker. Jy hoef nie so ver te gaan nie. Jy kan ook net tot daar gaan. Kom ek neem hom van die kant af vir julle. Check it uit, check it, check it. So. Rug. Jy trek jou rug soos 'n kat wat beklei. En as jy nie al die pad kan gaan tot daar nie, jy kom terug, dan gaan jy net tot daar. As jy voel, jy gaan voel die maag raak styf daar, dan hou jy hom daar. Dan rol jy hom terug. So, al kan jy net daai bietjie doen. Vir sponsry het jy 'n sterk core nodig. Baie sterk, want hy slaan jou, die branders. The water puts you hard. It hits you intensely. En ek sal sê vir 'n begin, daai drie. Later dan kan julle allerhande goed doen soos planke. Julle sien 'n plank. Jy kan 'n extreme plank doen, maalplank. Ek noem hierdie een maalplank vir die ou balle. Jy kan hom uitloop, jy kan hom terugloop. Daar's baie, ons gaan al hierdie goed doen. Ek gaan vir julle al die tricks leer. O ja. Dis Poppe Loppies. Sy hou ook van oefen, papa se brakkie. Ja, daar het julle dit. Daar's baie goeders wat ek julle nog gaan wys om 'n ou bal boogie aan die gang te hou. Ek het ook, ons gaan chin-ups doen en leg raises, daai is classic stuff. Maar jy het regtig nie baie nodig nie. Kyk my gym. Kyk daar. Daar's min goed, rekke, 'n bietjie kettlebells. Ek gaan julle leer wat daai ding doen. En dan natuurlik die wielietjie. Maar jy het nie baie nodig nie. Julle baie dankie. Subscripteer aan my kanaal, subskripsies. En dan like maar my content. En so bou ons hom. Ek sien julle weer in 'n volgende video. Bye.